Hier in die dorpie van Betanië, net so buite Jerusalem in Israel, is die plek waar Maria Jesus gesalf het. Ons lees in Johannes 12 vers 7. Laat haar staan, sy het dit bewaar vir die dag van my begrafnis. 6 dae voor Jesus se kruisiging gaan hy na die dorpie van Betanië. Dit is die plek waar Lazarus uit die dood opgewek is. Daar is 'n heerlike feesmaal gehou by die huis van Simon die Melaatse en baie was daar teenwoordig. Sy disippels Lazarus en sy twee susters Martha en Maria. Op daardie oomblik bring Maria haar albasterflesie met suiwer kosbare nardusolie. Die waarde daarvan was 'n volle jaar se salaris. Sy het dit oopgebreek en oor Jesus uitgegiet. Die geur het die hele huis gevul. Dit was nie net 'n impulsiewe daad nie, dit was 'n profetiese daad. Jesus sê self in Matteus 26 vers 12, sy het dit gedoen om my vir my begrafnis te salf. Terwyl ander die betekenis van die kruis nog nie kon verstaan nie, het Maria dit vooruit verstaan. Maar hierdie daad het dadelik Judas se aandag getrek en baie krities en skerp het hy gereageer. Waarom is hierdie olie nie verkoop en aan die armes gegee nie? Tog het hy nie werklik omgegee oor die armes nie. In sy hart was hy 'n dief. Jesus het egter tussen beide getree, laat haar staan. Oral waar die evangelie verkondig word, sal ook vertel word van wat sy gedoen het, tot 'n herinnering aan haar, soos wat dit opgeteken is in Markus 14 vers 9. Maria word in die evangelies uitgebeeld as iemand wat altyd naby Jesus was. Sy het by sy voete sit en luister. Sy val voor hom neer toe Lazarus gesterf het. Sy is daar om hom te salf by sy begrafnis. En na die kruisiging is sy die eerste ene om hom in die tuin te ontmoet. Maria se naam word steeds vandag onthou. Deur al die eeue is dit as 'n teken van liefde, om te gee sonder om terug te hou. Waar Judas gesteel en verraai het, waar die disippels gehuiwer en getwyfel het, het sy alles gegee. Hierdie daad van Maria kan ons laat dink of ons kan aanhou om die Here te aanbid te midde van kritiek. En hoe lyk ons aanbidding? Is dit ook 'n lieflike reukoffer voor die Here? Ware loyaliteit aan Jesus is nie noodwendig woorde of groot gebare nie, maar 'n hart soos Maria se, iemand wat altyd by hom wil wees. Mag ek en jy soos Maria van Betanië loyaal en vol liefde wees en kan staande bly te midde van kritiek.